Goeiemorgen, is my voorreg om vanmorgen met jullie weer die woord van die Here te deel. Ek wil net vir julle, met die nieuwe jaar wat voor lê, wonder ons baie keer hoe, wat gaan gebeur, waartoe gaan ons, hoe gaan ons kinders deur die skool gaan, wat gaan gebeur in die skool, gaan het wees soos die vorige twee jare wat ons COVID gehad het, lockdowns gehad het, nou nog maskers moet dra, waar ons nie in restaurante kon gaan sit het nie, waar ons nie naar die kerk toe kan kom, en die huis toe kan kom, en die Here se naam groot maak nie, alles gebeur online. Ek meen, selfs ons gemeente moes aanpas by die nuwe tye, ons moes meer online gegaan het, meer camera systeme ingebring het, meer technologie ingebring het, om aan te pas by die tye, sodat die gemeente die woord kon kry. Dan sit ons en dink, Vader, waartoe gaan ons? Wat gebeur môre? Hoe gaan ons dit hanteer? Is die COVID verby? Is dit nie verby nie? Maar ek wil vanmôre vir julle terugbring na Matteus 6, 31 en 32 toe. En dit lees as volg, hy sê, daarom moet julle nie kwel, en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Die Here sê, jy moet nie worry oor wat môre gaan gebeur nie, wat jy gaan eet, wat jy gaan aantrek, wat ook al die omstandighede gaan wees nie, gaan jou werk verander, gaan die verander, gaan COVID verby wees, die Here sê, jy moet nie oor dit kwel nie. Maar hy sê in 32 sê die volgende, want na al hierdie dinge, soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. So God sê so, al die goeders is vir die mense wat nie een verhouding met God het nie, nie vir die kinders van God nie. Hulle soek dit, hulle worry oor dit, hulle stres, hulle gebruik pil om hulle te kalmeer, want hulle is in een stresvlak. Ons, wat kinders van God het, het die voorreg en die voordeel, om by ons Vader te kom sit en sê, Vader, u weet beter, u het dit al reeds uitbeplan, u voorsien, al reeds vir ons. Hy sal het voorsien, hy weet wat jou môre is, hy weet wat jou volgende week is, hy weet jou jaar, ons moet net oorgee en vertrou en glo in hom vas. Ons het een voordeel bo al die heidene daar, ons het een God wat lewe, wat om ons is, Jesus Christus is in ons, en ons kan soveel dankie sê dat ons Vader, Jesus gestuur het om ons te red, en vir ons al hierdie dinge te kan gee, en ons gunst te gee, ons geregtigheid te kan staan, in sy geregtigheid te kan staan. En ek wil vir julle sê, raak rustig, God sal vir jou voorsien, sy woord sê, hy sal voorsien, hy weet wat jy nodig het, hy weet wat jou behoeftes is, die woord jok nie vir ons, die woord is die waarheid, die woord sê dit, dat hy die waarheid is, en kom ons raak, staan stil, en ons gaan sit by die voete van die Vader, want hy is een goeie God, hy wil vir ons goeie goed gee, hy wil ons goeie dinge wys, en een goeie lewe gee, ja, ons moet deur sekere omstandighede gaan, en sekere storms gaan, maar hy bedoel dit nie sleg nie, dis om ons te leer, om ons by sy voete te hou, om ons nederig te hou, want hoogmoed kan ons vinnig wegvat van die Here af. So kom ons raak stil in nuwe jaar en glo en vertrou en weet dat God 'n beter pad vir ons het. Kom sluit die oë. Vader, dankie dat u ons harte ken. Vader, dankie dat u voorsien. Here, dat ons kos het en ons klere het, Here Jesus, dat ons nie sal worry wat ons eet en drink en gaan aantrek nie, Vader. Maar dat dit weet, dat u weet wat ons nodig het. Vader, dat u weet wat ons hartse begeertes is. Vader, maar dat in lijn met u sal wees. Vader, ek loof en ek eer u vanmôre vir elke persoon wat u voorsien. Here Jesus, kos en klere en hulle besighede en hulle werk, Vader. Dankie dat u die jaar klaar vooruit vir hulle voorsien het, Here, en beplan het, Here Jesus. Here, maar dat ons net sal rustig raak en by u sal wees. Heilige Gees, dankie dat u daar is en ons leer en ons net aan u kan vashou. En ons loof en ons eer die vanmôre daarvoor. Amen.